van Bloemfontein en ek is derde jaar LLB student. Hallo, ek is Marley Kotse. Ek is ook 'n derdejaars student. Ek swaat BCom bedryfskunde en ek kom van Kuruman in die Noord-Kaap. Hallo, ek is Danai Skoonbee en ek kom van Boksburg en ek is 'n derde jaar onderwysstudent. Ons vlot het min of meer 'n week gevat, 5 dae gevat om te bou en ons is min of meer 45 mense wat saam gewerk het om die vlot te bou. Okay, so basies die donasies wat ons insamel met die vlot, met die mense wat kom kyk en al die studente kom ondersteun hier op die Joelplaas, gaan na 'n spesifieke charity wat ons gekies het. So al ons fondse gaan daartoe, al die mense wat bereid is om 'n geldjie in te sit. En dan ook die strukture wat jy kan sien op die vlot word geskenk vir die skole. Die aardbol byvoorbeeld word spesifiek geskenk vir 'n skool en Cashfather se slee waarop hy staan word ook geskenk vir 'n skool as 'n klimraam en as ouerlike dinge vir die kinders om mee te speel. Okay, so elke jaar moet ons 'n tema kies. Obviously elke sleepkoshuis het 'n ander tema en ons het hierdie jaar op Flintstones besluit. En dan het ons ook nou maar alles uit round bar angle irons en alles aan mekaar geslaan en polistireen vir die popkoppe en 'n klomp meganismes en pneumatics. So ja, ons kan julle gou 'n bietjie deurvat en wys hoe dit werk. Ja. Ja, wys hulle daar. Kom ons kyk gou.